Oud-president Jacob Zuma het hierdie week weer voor die Hooggeregshof in Pietermaritzburg aansoek gebring dat die klagtes van korrupsie, bedrog, geldwasery en rampokkery teen hom permanent geskrap word. Die saak sluur al 14 jaar. Om jou te gesels sluit Philip de Wet weer by my aan, saam met die regskenneradvokaat Frans Sabotis. Frans, ek wil by jou begin. Hoe is dit moontlik dat die saak soveel jaar na, was dit 2007-2006, waar die saak sy oorsprong het, nou 2019 praat ons steeds hier oor Zuma, was ons steeds nie in die hof nie. Die oorspronkelijke klacht is natuurlijk in December 2007, die meneer Zuma aan hange gemaakt. Een tijdperk van absolute vertragingstactiek, voetsleperij en uitstellerij het daartoe aanleiding gegeven dat op die ter 11de ere kom daar nou een aanzoek van meneer Zuma, samen met Talai, wat samen met hom aangekla word. En hulle saak voor die hof is, daar is drie fundamentele bene waarop hierdie vervolging permanent gestaak moet word, en vandaar die belangrijkste daarvan is die openbare belang, die eie belang en natuurlijk die systemische vertraging. En wat meneer Zuma se saak is in 'n netedop, wat hy sê is, ek lewe al vir 12, 13 jaar onder hierdie swaard van vervolging, die angs en die onsekerheid en die spanning wat dit tot teweeg bring, maak dit onmenslik vir my om nog langer onder hierdie juk gebuk te gaan, en daarom moet hierdie aanklagte teruggetrek word. Sy regspan kon destijds gekies het, toch sekerlik, Philip, om te sê, goed, vat my hof toe. Kom ons kyk wie die saak het. Onthou, hy wou sy dag nie hof gehad. Onthou jy die dag wat Jacob Zuma vir ons gesê het, ek kan nie wacht my dag nie hof nie, ouwens, ek gaan kom. En van die punt af het hy elke pad gevat wat hy kon om te vertraag met sy stalling. 11 sake gemaakt om te vertraag. En hy het vir ons bly verduidelik hoe hy, jy weet, onskuldig is en hoe hy graag sy onskuld sal wil bewys in die hof. En terzelfde tyd het sy regspan duidelik achter sy rug en hy het dit nie geweet nie. Jy weet, hier die ander pad gevolg wat hy definitief nie sou wil gehad het, nie shame. Maar het die staat soveel jare later nou, Frans, een minder wenbare saak as wat hy in 2007 gehad het? Alles behalwe. Logika dikteer dat een man wat in sy eie onskuld glo, sal vorentoe staan, sy hand opsteek en sê, laat die vervolging teen my voortgaan. Die saak gaan nie oor waar lê die bewyslas nie. Die bewyslas is nie op meneer Zuma of op Talai om hulle self onskuldig te probeer bewys. Talai die Franse wapen. Natuurlijk, ja. So die onus bly nog steeds op die staat om getuienis en getuies aan te bied voor die hof, in terme waarvan een hof een skuldigbevinding bo redelike twyfel kan maak. En die dokumente is nog intact blijkbaar, maar van die getuies is dood dan nie? Wel, soos wat die maatskappy wat ons geken het as Thompson CSF in die dag sê, het is nou al 20 jaar later, Interpol kan die partij van die mense kry, die partij van die mense is dood, en dis heel moontlik waar. Maar dit lyk asof daar genoeg bewys is, dat jy nie noodwendig al die mense nodig het nie. Jy weet, hierdie saak is nie baie ingewikkeld nie, ons het betalings, ons het mense met betalings gekry het, en het lyk soos korrupsie. En Philip, net hierdie saak en die van Shabir Shaikh is baie nou aan mekaar verwant. Shabir Shaikh is natuurlijk nog lewend. Hy kan natuurlijk in die hof verskyn, wat snaaks is, aangesien hy so siek was. Ja, so ek meen, hierdie is basis deel van diezelfde saak. Shabir Shaikh is bevind dat hy Jacob Zuma omgekoop het, basis Jacob Zuma is nooit gevind dat hy omgekoop is deur Shabir Shaikh nie, maar deel van die geld was deel van hierdie proces, hierdie 2.6 biljoen rand wat na die vloot toe moes gegaan het, en deel van dit wat toe blykbaar as 500.000 rand een jaar na Jacob Zuma toe gegaan het, het is alles deel van die selfde proces van korrupsie rarig wat al vroeger in die hof bevind is. Frans, maar die totale bedrag wat meneer Zuma na bewering ontvang het destijds, klink nou, met ons weet van die Gupta leaks en al die skandale van die laaste dekade, nogal gering. 783 transaksies, in totaal net meer as 1.2 miljoen rand. Die bedrag het absoluut niks met niks te doen nie. Dit is daar die intentie, daar die opset. Hoekom is daar die geld aan meneer Zuma betaal? En Philip is reg, dit is een eenvoudige saak in termen waarvan die staat die getuies moet roep, en al wat die hof moet bepaal is, wat was die onderliggende rede, wat was die kausa gewees vir hierdie betalings? En daar gaan een moontlike weerleggingslas op meneer Zuma wees, om te kom verduidelik. En hy was nog altyd aan die voorpunt wat hy gesê het, ek wil my dag in die hof hê. Hy seil te naby aan die wind. En die staat beweer dat die doel van die betalings was wat precies? Wel, was of om beskerming te verleen, of daar was 'n ander onbehoorlike doel daarmee gewees, wat een mens kan indik, is iemand 1.2 miljoen rand in jou rekening of in my rekening betaal, die eerste vraag wat jy self afvra is, hoekom word hierdie geld in my rekening inbetaal?
Benauwde katten maak benauwde sprongen. Ik denk hierdie kat is ongelooflijk benauwd. Nou, Philip, benauwde katten betalen ook duur advocaten om hulle die moeilijkheid uit te hou. Gelukkig betaal meneer Zuma natuurlijk zelf voor zijn rechtskosten. Of wacht, nee, nee. Is dit niet interessant, nie? Ja, en wat op die eind van dit gaan word, moet ons ook nog zien. Ons weet niet of Jacob Zuma die geld heeft, die baie, baie geld, wat hij dokumentelijk zal moet terugbetalen. Goed, maar in die stadium betaal die staat zijn rechtskosten. In die zaak, als ik het nie, als ik het recht het is 16,7 miljoen rand, is onlangs genoem as die totale besteding in hierdie saak om hom te verdedig, meer as 30 miljoen vir al sy sake. Wie betaal tans vir Kemp, Jay Kemp, is ek nou by die verkeerde? Ja, nee, Zuma se advokaat, wie betaal? Dit is nie vir ons heeltemal duidelik nie, want daar was een stadium waar die advokaten nie betaal is van tevore af nie, en daar was al sulke moeilikheid gewees, maar dit is interessant. Ek meen, dit is die vraag wat ons na die tyd gaan vra, want natuurlijk word baie van die reuns eers na die tyd betaal, maar hierdie geld is meer geld as die geld wat oorspronkelijk gespandeer is om hierdie transacties deur te kry, lyk het vir ons. En Franso, wat ter type straf kan meneer Zuma in die gezicht staan, in die hy skuldig bevind word op van of al hierdie klagtes? Talai se argument is, as hulle skuldig bevind word, want sy maatskappy, dis nie individu nie, kan hulle net 'n groot boete opgelê word. Meneer Zuma staar tronkstraf in die gezicht as hy skuldig bevind word, of in termen van die wet, een boete van nie meer as 100 miljoen rand nie. Dit is wat die wet bepaal. En dit is specifiek vir die een aanklag van rampokkerij. Rampokkerij, of soos wat die wet dit beskryf, racketeering, is een misdrijf in termen waarvan verskeie rolspelers met verskeie doelstellings saamspan om een spesifieke entiteit te benadeel en om hulle self te bevoordeel. En die rampokkerij is een netwerk van mechanismes. Jy kan jouself indink, meneer Zuma kan nie alleen te verhoor staan sonder Talai nie. Een persoon kan nie alleen korrupsie of bedrog pleeg nie. Ek kan nie hierso sit en vir myself sê, nou het ek lekker bedrog gepleeg nie. Daar is twee partye of twee medewerkende partye of meer. Frans, as ons kan hierdie week al weet of die vervolging van meneer Zuma gaan voortgaan, is dit korrek? Ek dink nie dat advokaat Trengrove se betoog môre baie lang gaan vat nie. Die aanduiding van die regters is, dat hulle is nie baie gemakkelijk, dat daar uitsonderlike, buitengewone omstandighede voor hulle geplaas is, waarom hierdie vervolging gestaak behoort te word nie. Ek sien ons gaan uitspraak kry môre of oormôre nie, maar ek dink uitspraak sal tenminste binnen een week van die hof afkom, en ek glo nie dat hierdie aansoek kan suksesvol wees nie. Franso en Philip, baie baie dankie. Dit is dan al vir vanavond. Dankie vir die inskakel, sien julle weer volgende woensdag aand. Goeienaand.